Goeiemiddag en welkom hier by Radio Raps, waar ons vandag 'n paar manne gaan raad gee. Hulle het vir ons ingeskryf en ge-e-mail en party sommer gepostduif oor hoe om die girls te beïndruk by die daises. Al jaag jy nou nie, al kom jy nie daaraan, hoe beïndruk jy hulle by die daises? En ons het 'n man genader van Vogwel, ou Frikkie. Hy kom van Vogwel af, hy's lank in die game en hy gaan vir ons 'n bietjie tips gee daarso. Frikkie, oor na jou. Ek kan dit as Harry McCorry kok vertel jou, okay? Hierdie gaan alles met jou kar. Jou kar is die ding wat vir jou respect gee. Ok, daai ouetjie moet fucking pomp. Op alle vorme. Hoe laer is, hoe beter. Daai ouetjie moet pers of rooi liggies hê wat onder hom skyn, wat dit lyk of die bliksemsring flout. Mense moet wonder, is dit real, is hierdie dinge alien cruise of wat se kak is die? Maar hulle moet, die koppe moet draai. Ok, dan kyk net as jy nou na die natuur kyk. Die natuur is dit so, die leeu met die meeste vuur. Kan die meeste stertoubil. So daai dash van jou moet vir hê. Of dit nou fucking dooie hase of jakkels is wat jy raak geraai het, of jou skoonma se fucking poedelvel, maar daai dash moet vir hê. Daai deur van jou waar jy ry, daai rytjie is oop, altyd oop. Arm uit, lank uitgestrek. Jy hou die deur vas asof hy wil uitbliksem. En jy knyp vir jou 'n lekker siga daar tussen jou middelvinger en jou duim. Hou jy daai sigaret vas. Dan, jou seat moet terug wees, ou bil. Hy seat moet terug wees. Daar moet nie plek vir vrou om agter jou te sit nie. En dan jou linkerhand, net die gewrig, reguit op die stuurwiel. Dis al by die stuurwiel touch. Dis hoe jy daai ouetjie cruise. Dis hoe jy rol. Net met daai linkerhand op die gewriggie. Then the shit is happening. Dan, musiek in daai kar moet pomp. Shit must be pumping. Ek praat van aggressiewe kak waar mense skree en vrouens bliksem en jy weet, praat van vrouens as hors en slats en sulke kak. Tipe musiek wat jou male sou afpis. So 10 jaar terug. Speel daai kak. That shit must be pumping. Verstaan julle bulle? Dan natuurlik jou exhaust. Daai ding, dit is die ding, dis die hart van jou leeu's. Dis die ding wat hom laat brul. Jou exhaust is altyd 4 keer dikker as jou voel se fantasy size. Dit is die reël vir die manne wat nie weet nie. Verstaan julle? 4 keer dikker, bul. Daai ding moet brul. Mense moet nie weet wat the fuck is hierdie kar besig om te hoes of wat nie. Hy moet net brul. As jy daar inkom en jy cruise en jou music is pumpy, you're holding your door en jy kom en jy stop voor jy enigiets voor die daai kar afsit. Gooi hom net so laaste vier. Woep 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 woep. Laat die kop net vir ou laas draai en notice dat die bil is hier. Champions, julle sal skoor. Trust my. Dankie Frikkie. Wat 'n goeie raad is daar nie van die veteraan van Vogwel af. Keep on dicing, ek hoor dit goed gedoen. Alhoewel die pink slips nie in jou vyver gegaan het.